Goeiedag dokkies, dis weer die Buffels Fly uitreik. Maskers en sanitairmiddels is welkom. Jy as op die tennisballe bring vir die kinders van Buffels Fly. Ouers nuwes, kleintjies groot is net wat jy kan kry. Help ons en maak ander kinders hartjies bly. Graad 2's, bring boksie sap met 'n omgee hart. Bring genoeg vir my. Nee Wian, net vir Buffels Fly. Graad 3's, hier's groot nuus. Bring 'n pakkie chips vir ons Buffels Fly maats. Tokkies, vir julle is Buffels Fly dalk al ou nuus. Maar dis vir niemand lekker om koud of honger te slaap nie. Graad 4's, bring 'n suigstokkie om vir iemand se soetand te sorg. Graad 5, bring 2 minuut noedels om vir iemand se aandete te sorg. Hoi daar, KitKat. Wees oulik en bring 'n chocolate slab. Graad 6, wees 'n 5 star en maak die Buffels Fly pakkies klaar. PS, julle is awesome. Yo, graad 7's. Hoi, kry 7-Eleven in die huis. Koos laat voel vir Buffels Fly thuis. Bring 'n koekie. Bring 'n julle sakkie, of net 'n pakkie. Rou met die cream of 'n lemon cream. Maar bring 'n koekie.